tydens stryd hom. My kapasiteit as die bevelvoerende offisier van die Boerelegioen RSA. Dit is vir my 'n ongelooflike voorreg om die jongste onderkorporaal in die Boerelegioen aan te stel. Jy moet nou weet hoe jy se leier. Jy gaan moet mense lei. Jy het 7 kampe gedoen. Ek het in val 3 ook het ek jou beloof. Jy gaan aan rand. Pragtig hoe dit hier net. En as jy ek wat gesê het, die mense rondom jou het gesê hierdie ou is 'n kopperaal en hy gaan 'n groot leier word. So ek wil nou sien Boetie dat jy insit en dat jy eendag hier staan waar ek staan. Hoor jy? Waar hierdie oom staan en waar oom daar is. OK. Ons is baie baie trots op jou. OK. En dit wat jy ingesit het, gaan jy die vrugte van pluk. Alraai. Ons is baie trots op jou, maar jy mag hier jou skoolwerk laat agterbly, né? Jy mag ook nie fotografie speel. OK. En sport doen. Wat is sport doen? Rappie. Mooi. So, jy is net so sterk as jy rugby speel en net so sterk as jy leer by die skool, so sterk as jy by die skool. OK. Baie geluk, Boetie. Ons is baie trots op jou, hoor jy? So ek gaan dit hier pak, en dan gaan ek hierdie goedjies vir jou aansit. Jy is die heel jongste. Dan moet jy al nou rand kryk. Ek hoop jy goed gaan op jou arms pas. Ik kan me wel bij.